Goeiedag en welkom by Woordspieël. Vandag kyk ons in Genesis hoofstuk 16 in en ons kyk na vers 2. My tema vanoggend is eie planne. Ek lees vir jou Genesis 16 vers 2. Sara sê toe vir Abraham: "Die Here het my nie toegelaat om kinders te hê nie. Gaan slaap by my slavin. Dalk kan sy 'n kind in die wêreld bring wat ek as my eie kan beskou." Abraham het hiermee ingestem. Nou, ten spyte van ons ontmoetings met God, ten spyte van sy beloftes wat ons hoor, ten spyte van sy verbond wat hy met ons sluit, ten spyte van sy voorsiening, val ons nog steeds in die gat dat ons ons eie planne wil maak. Ons beweeg konstant weg van die plek waar ons op God sal vertrou na waar ons eintlik maar op onsself vertrou. Dit is die rede vir meeste van ons probleme, indien nie al ons probleme nie. Ons pak goed aan wat ons nie moet aanpak nie. Ons beleef probleme dan as gevolg van dit wat ons dan weer verwag God moet eintlik uitsorteer vir ons. Ons is ongeduldig, ons stap vinniger in goeders in as wat God vir ons beplan en bepaal het. Hy wou eers ons dalk later in daardie rigting ingelei het, maar ons stap op ons eie tyd in goeders in. As ek eerder in God se rus sal leef, sal ek nie oorweldig wees met die goed wat ek in my eie krag probeer doen het nie. En nou moet ek dit in my eie krag probeer onderhou. Dit wat ek doen, sal ek in geloof in God se krag doen en dit sal suksesvol en dit sal effortless wees. Daar sal vrede saam met dit wees en blydskap. So ek sê vir myself eintlik, laat gaan jou ego. Laat gaan jou behoefte om altyd besig te wees en dinge te laat gebeur. Dit is nie positief om die hele tyd te voel jy moet in beheer wees nie. Berus in die waarheid dat God die een in beheer is. Kom ons bid saam. Heilige Gees, help my met hierdie angstigheid, omdat ek glo ek moet vir myself sorg en ek moet dinge laat gebeur. U sorg vir my en ek sal u seën beleef soos wat ek besig is met u dinge, soos wat ek u koninkryk en u geregtigheid soek, dan sal u die ander dinge vir my in plek laat val. Help my om met daardie ingesteldheid te leef. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Moenie vandag net jou eie planne probeer maak, jou eie dinge probeer doen nie. Vertrou op die Here. Rus in hom. Hy sal vir jou alles in plek laat val. Deel hierdie met iemand. Subscribe op die YouTube kanaal. Tot 'n volgende keer.